Hierdie week se Hannes aan huis kuier. Maak julle reg vir 'n heerlike kuier by destydse Fiela se kind en Saartjie ster aan die Malan. Dis 'n groot naam in die besigheidswêreld, maar nog net so gaaf en oulik. Daar kom Nina reg. Dis Hannes aan huis Saterdae aande om 7:30. Moenie dit misloop nie.